'N Hartlike goeiemôre aan al ons maatjies. Dit is tyd vir Soldaatjies vir Jesus. Elke oggend om 9 uur. Kry nou al julle goedjies bymekaar en kom sit hier voor die TV en kom luister na wat Tannie vandag vir julle wil leer uit die woord van die Here. Kom ons bid saam. Maak toe julle oogies. Liewe Jesus, seën asseblief hierdie boodskap aan elke kind se hart. Here, ek bid dat hierdie boodskapie vir elke kind tot groot seën sal wees in Jesus naam. Amen. Liewe kindertjies, kom, kom, kom. Dit is tyd vir Soldaatjies vir Jesus. Aangebied deur Tannie Naomi Fritz. Kindertjies, vandag is ons storie oor die hemelvaart. Hierdie week vier ons Jesus se hemelvaart. Tannie gaan vir julle 'n storie lees oor die hemelvaart. Terug na die hemel. Een middag sê Petrus vir 'n paar ander disippels: "Ek gaan vis vang." Die ander disippels sê: "Ons ook." Toe gaan hulle almal met hulle skuite uit op die meer van Galilea om te gaan visvang. Terwyl Jesus nog op die aarde was, was die disippels baie keer saam met die Here Jesus by die see en op die strand. Nou is hulle alleen. Hulle weet nie eers waar hulle Here heen is nie. Die disippels gooi hulle nette uit, maar dis alles verniet. Hulle kon niks vang nie. Dit word al laat die middag. Dit word al aand en die sterretjies kom al uit. Maar nog vang hulle steeds niks vis nie. Ja, die disippels het die hele nag daar in hulle skuitjie op die rivier geroei en hulle nette uitgegooi, maar al wat hulle kon vang, is niks. Dis koud, dis nat en hulle is al baie moedeloos. Toe begin die son al daar bokant die berge in die ooste uitkom. Dit begin lig word en daar sien hulle 'n man op die strand staan. Hulle dink maar dis iemand wat kom vis koop. Toe vra die iemand: "Het julle iets om te eet?" Die disippels antwoord: "Nee, ons het niks gevang nie." Die vreemde man roep toe weer na hulle uit: "Gooi die net aan die regterkant van die skuit en julle sal vis kry." Hulle doen dit en toe hulle die net weer optrek, is daar so baie visse dat hulle dit sommer baie moeilik moet oplig in daardie net. Nou begin Johannes iets agterkom en hy fluister vir Petrus in sy oor: "Weet jy wat? Dis die Here." Toe Petrus dit hoor, wag hy ook nie 'n oomblik nie, maar spring sommer in die water in na Jesus toe. Hy is tog te bly om Jesus weer te sien. Hy weet dat Jesus vir hom kwaad is oor daardie nag toe hy gesê het dat hy nie vir Jesus ken nie. Die Here het hom vergewe. Nou het hy die Here sommer verskriklik baie lief. Die ander disippels het toe met die skuitjie gekom en die net met visse gesleep. Toe hulle op die land kom, sien hulle 'n vuurtjie en daarop lê vis wat bak. Ook is daar vir hulle brood. Jesus sê vir hulle: "Bring van die visse wat julle gevang het." Toe klim Petrus weer in die skuit en trek die net uit. Die disippels tel en daar is nie minder as 153 visse nie, en dis sommer groot visse, maatjies. Nou sê Jesus vir hulle: "Kom eet." En daar op die strand by die meer van Galilea het daar die disippels heerlik saam met die Here Jesus geëet. Hulle het so lekker saam met liewe Jesus gekuier. Dit was nie lank daarna nie. Toe is die Here Jesus weer saam met die disippels.